Het is die middel van die week en dankie dat jy vandag weer by ons inskakel vir die dagelikse oordenking. Ons kyk in Johannes 14 vers 30, lees ons saam. Het sê die tyd vir praat raak nou min, die duivel maak reg vir sy aanval. Party mense dink mos hy is baas in die wêreld, maar hy staan nie die geringste kans nie. Hy het klaar verloor, want hy het nie 'n hou vas op my nie. Het is Jesus wat hier aan die woord is en wanneer ek en jy hierdie lees, maak het miskien jou een beetje angstig en denk die tijd raak min. Ons hoor het al soveel keer en as ons kyk na wat in die land aangaan en in die wereld aangaan, dan denk ons, hoe lang nog hier? Hoe lang nog hierdie corruptie, hoe lang nog hierdie haat, hierdie moorde, hierdie dinge? En dan kom een land en een nasie saam, soos wat een beetje meer as een maand terug gebeur het, op 22 april, toe het klomp mense saamgekom het by hulle huise en ook in Bloemfontein en gaan bid het en sê, maar ons kan nie langer so aanhou nie. Die tijd raak min, maar het maak ons nie bang nie. Het maak ons net meer vastberaad om te besef, maar omdat die tyd min is, moet ons vir soveel mense van hierdie goeie nuus vertel, dat Jesus klaar die wêreld oorwin het. Dat ons nie hoef bang te word nie. Ja, hy sê vir ons in hierdie wêreld sal jy dit moeilik hê, maar hou moed, ek het dit klaar oorwin. So, die tyd raak min, in plaas van wat het jou met angstig en bang maak, moet dit ons eintlik baie meer gedisciplineerd maak en sê, maar hoorie, ons het nie baie tyd, so ons moet nou die beste doen wat ons kan, deur soveel as moontlik mense te gaan vertel, van die goeie nuus dat Jesus klaar hierdie wêreld en die dood oorwin het. So vandag, hierdie week, waar moet jy gaan en moed kry en vir iemand gaan vertel van hierdie goeie nuus? Want ons weet nie hoeveel tyd hulle of jy oor het om hierdie goeie nuus te verkondig nie. So gaan vandag en as jy die geleentheid kry, bid daaroor en sê Here, gee my die moed om deur te druk en hierdie gesprek te hê met 'n kollega, met 'n ou vriend, met 'n vrou, met 'n man, met 'n kind, met 'n pa of 'n ma. En dat ons hulle hierdie goeie nuus vertel het, dat Jesus klaar het oorwin het en dat die duivel geen hou vas op hom of op my en jou het nie. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons kom vry maak van vrees. Dankie dat vrees nie van U afkom nie en hierdie woorde waar Jesus meer dringend met hulle praat en hy sê ek is op pad, ek gaan nie meer lank hier wees nie, maar die tyd raak nou min, ook vir ons, hier vandag, op 24 Mei, om te sê, maar ons kan nie meer langer wacht nie, ons moet mense vertel van hierdie goeie nuus, dat Jesus vir ons sondes gesterf het, en dat hy die dood oorwin het, toe hy opgestaan het uit die dood uit. Mag ons gaan vandag in hierdie geleenthede raak sien, en met vrymoedigheid gaan, en ons self voorberei om hierdie gesprekke met mense om ons, en die kringe waarin ons beweeg, te kan gaan deel. Here, mag ons hierdie goeie nuus nie net vir ons self hou nie, maar met mense om ons deel, oor wie U ons hulle paaie stuur. Dankie vir die liefde, dankie vir die goeie nuus, en dankie dat ons weet, tyd is min en ons moet nou in die werk spring. Ek prys U net hier in Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag en mag jy met vrymoedigheid gaan en hierdie goeie nuus gaan verkondig van die tyd is min. Totsiens.